vir my 'n baie groot voorreg om van die top mense wat ek al ontmoet het buite rugby te verwelkom vir Wessel Roo. Meer as 100 wedstryde vir die Bulle gespeel, nou tans by die Leeus. Hulle het 'n mooi wen gehad. Dani Kutsie self vir die Bokke gespeel, Kamp Staalraad, 2003 wêreldbeker. Johan van Graan, Bokke se voorspeler afrigter en dan ook Munster se hoofafrigter. Dan van Hendrik Doepie, hy was by die Sharks Academy gewees. Self daar gespeel, saam met ouens soos Beast en die kondisionering gedoen en toe sy Bethlehem toe en van Bethlehem af sy terug uit Uniqua toe. En Doep is oud Kwagga, so hy's terug by hulle en hy doen hy's head of van die rugby se kondisionering. Doepie, dankie dat jy ons join vanaand. Hoe is dit by Uniqua? Lekker om terug te wees in George. Vertel ons 'n bietjie, hoe lyk julle goeters daar? Ja, dankie Christian en dankie vir die geleentheid. Lekker te gesels saam met groot manne. 100% altyd lekker om terug te wees by my hometown. Ons het net weer juist bietjie see toe gegaan, so dis lekker als naby die mooi berge, maar ek is excited vir die skooljaar. Ek hoop en bid dat die dinge gebeur soos dit moet en dat die departement van onderwys die gazette publiseer nou môre hopelik. Waar ons begin mag kontak maak en dan as die dinge reg verloop, speel ons al ons eerste wedstryd die 17 April. So dit gaan goed. Ons het basies begin die 15 Februarie wanneer die skool begin het, het ons dadelik flat out begin. Ons het getoets, ons het die ons begin met ons skill set en dis is aan die gang. Een of twee loopholes wat hou maar aan werk. Ek dink die seuns, die groot probleem was by die skole seuns is hulle was nie seker oor of daar rugby gaan wees weet hierdie jaar nie en dalk nie so hard gewerk het oor daai afseisoen oor Desember nie en ek kon dit duidelik optel met die fiksheid toe ons begin het. So dit is iets waarna ek definitief nou my aandag gee is om die ouens op 'n goeie fiksheid basis te kry dat ons al 95 of amper 100% reg sal wees vir daai eerste game die 17 April. Johan, net om terug te kom na jou toe, jy's in Limerick, Ierland. Dankie vir jou tyd. Ek weet jou skedule is verskriklik besig. Johan het ons al verwelkom op sy huis. Ek vanaand trots my Munster pakkie aan. Johan, by jou, hoe gaan dit by julle in Limerick? Hoe die lockdown jou en die gesin hanteer? Ek bedoel jy het self klein kinders en die vrou daar in Ierland. Hoe gaan dit by julle en sommer net so oor die algemeen? Ja, dankie Christian. Altyd lekker om 'n bietjie Afrikaans te praat. Die lockdown is jy sê hoe die lockdown ons hanteer. Ons is nog steeds in lockdown. Ons is nog in lockdown level 5 hier in Ierland. So ons lockdown is nou net so bietjie meer as 'n jaar. Ons was hier oor die Kerstyd was daar 'n bietjie verslapping daarvan, maar ons is nou terug in 'n level 5 lockdown. So dis 'n baie interessante tyd. Die kinders is dan weer skool toe so 'n paar weke terug wat baie lekker is vir my vrou. In terme van die span, ek het van Maxwell af iets baie interessants geleer. Hy het gesê in enige krisis gaan jy deur drie fases. Die eerste een is fear, die tweede een is learning en die derde een is growth. En omdat die weet 'n jaar terug dink ek vir ons almal was hierdie COVID-19 dinge 'n baie onsekere proses. Maar ek het so vinnig as moontlik deur die eerste twee fases gegaan en probeer uitkom by growth en ek het myself en ons span eintlik baie onder druk gesit om te groei en ons het ongelooflik gegroei. Ek het soveel as moontlik geleer in hierdie hele tyd en ons hele tema vir die jaar was change or be changed. Jy weet of jy gaan verander of jy gaan verander word in hierdie tyd en ons het as 'n groot positief gebruik en ons is baie dankbaar. Ek is baie dankbaar vir alles wat mens geleer het van soveel mense in hierdie tyd en nou by die klub gaan dit baie goed. Ons speel oor 2 weke tuis teen Toulouse in die ronde of van 16 in Europa en ons speel Saterdag in die finaal teen Leinster in Dublin. So baie geseënd en geniet wat ons doen en baie bevoorreg om 'n verskil hierdie kant te kan maak. Johan, ja, sommer net so op dit. Dankie vir daai lesse. Ek dink die mense wat hierna kyk, wonder altyd hoe julle dit hanteer. CS Standard se aftrede is iets waar ons vanaand baie wil praat nie. Jy het definitief bietjie met hom gesels. Ek dink dit is seker moeilik vir sulke ouens om weg van die huis af te wees en met die familie daar. Jy is gelukkig om jou familie by die huis te hê.
Ek dink hy het ongelooflik baie vir julle gedoen, net so vinnige woord oor hom as 'n mens, met wat hy geleer ken het. Ja, ongelooflike mens, ongelooflike familieman, mansterman en dit wat hy vir Ierland gedoen het. Ek dink wat COVID vir 'n klomp van ons geleer het wat in die buiteland bly is, jy weet, familie is ongelooflik belangrik en dis iets wat ou geweet het, maar ek dink wat het verander het is, jy kon altyd op 'n vliegtuig klim en môreoggend land jy in Johannesburg, maak nie saak waar jy in die wêreld is nie, en dis heiliglik van 'n ou weggevat, so weet, familie is baie belangrik en mense respekteer enige iemand in die wêreld wat die regte familie besluit te neem. Wessels, om uit vir jou, jy was jouself ook by die Bulle en by die Lewis Juniors en ek dink jy is nou in die preparation series, soos jy die voorspeler afrigter by die Lewis. Ek vandag met Piet Skooman gesit hier by Malou, jy som dalk onthou van jou tyd by die Bulle en dit het my vertel hoe jy sommer met hom gewerk het. As jy vandag moet terugkyk en dit wat jy geleer het in rugby, wat se raad sal jy vir 'n jong afrigter wil gee, wat ambisie het om goed te doen of eintlik maar net oor die algemeen om met 'n jong seun te werk? Ek dink jy het redelik nou die ervaring van dit. Hi Christian, ja, dis thanks eers vir die voorreg. En het is lekker om vir Johan te sien en Doekie en Tuffelos en allemaal verder. So ja, om jou vraag te antwoord, eerst rugby is een ding wat jy met jou tyd mee vat. Jy weet, om Johan aan te haal, jy weet, jy moet groei. En ek dink, so vir enige coach, en ek sê dit vir myself op, jy weet, jy moet dagelijks probeer beter word. Die 1% is 1% beter word elke dag. Jy weet, en ook op verskillende vlakke en alles. So, ook gepraat van groei, jy weet, ek het 'n liefde vir forward coaching, maar ook 'n liefde vir life coaching en vir amper counseling en daai tipe goed om bietjie meer die mense harte, spelers harte by uit te kom. En ook in lockdown was dat die ideale tyd wat ek my life coaching kwalifikasies kon klaarmaak. So jy weet, laat ook kan amper voel jy wil die speler of die persoon met wie jy werk op alle vlakke aanraak, jy weet. So dit was dit ek dink. So ja, om jou vraag te beantwoord, aanhoudend bly leer, gierig te wees om met mense te praat, daar's nie gelukkig of ongelukkig, daar's nie 'n handboek wat jy koop nie, daar's nie, jy gaan swat om 'n regte coach te word nie. Ek weet, daar's level 1, 2 en 3 van ERP, maar dis maar, jy chat en soveel as moontlik mense en jy, ek dink 'n ou, ja, groei my net die hele tyd. So en dan ook om, daar is onvoorsiene goed, ek dink COVID het ons allemaal geleer, jy weet, om te controle wat die controllables, wat raak als een cliché, maar is rarig, jy weet, dat die ou beheer amper wat jy kan beheer, en die goed wat jy nie kan beheer nie, vat jy maar so half op die chin, en jy gaan amper die lewe en alles. Ja, ek dink, dis een groot leemte, Wessel, of nie leemte nie, is een groot ding, want ek het laatst met vorig en ook gesê, ek was een streekspeeder vir 'n landboumaatskappy, en goeie salaris gekry en ek het net besluit, ek bedank en ek word 'n rugbydirekteur met 'n geleentheid wat vir my gebied is en om daai verskil in menses lewe te maak, om die laaie sin wat jy oor 5 jaar sien en sê thanks coach, is baie meer, is die reward is baie groter en ek bid dat eintlik vir julle almal toe wat met mense werk, dat dit in jou eie lewe en in jou kinders lewe sal teruggegee word. Tokkelos, jy en ek is in die Enforcing ingeklim, ons weet toch nie lekker hoe ons boe uitkom nie, maar ons swem. Julle drie was al saam met die Bulle, jy nie vir ons een story daar nie man, jy het nou die dag van die lekker uitklap oor Kampstal raad nie, vertel maar vir ons iets waar ons kan lag. Nee manne, ek kan nou vir Wessels sien, toe onthou ek nou een ander story, Johan, jy sal het daarop onthou. Ons is toe daar op toer, maar die Bulle vat houwe, my maat, en ons draf toe uit, ek en Wessel krijg die kans op die Jolty, die Highlanders, House of Pain, papa. My manne klap ons 23-0, maar ons is doodstil. Die koerant skryf die volgende dag, die Bulle was lucky om 0 te kry. Jy weet, so. En my sel het toe so ons, ek dink iets soos Wessel, jy sal onthou Johan, ek dink jy is op die tour gewees, so, ons is so 55-10 achter teen die Blues, en die manne saag ons. En op die stadium staan ons onder die paal, maar het is nou een gesinsprogram, die sê, ek kan nie helemaal vir Joost's woorde herhaal nie, maar het iets gaan in die lijn, jy weet van, hy weet nie meer wat om te sê, en hy sê, boys, kom in, boys. Hy sê, manne, tel hiermee, elke man vir homself. Het is nou nie helemaal sy woorde nie, maar ja, dat jy weet. Ja, dankie, Dani.
Ik denk dat het al baie so gevoel. Doepa, net om terug te komen naar jou toe. Jy het al vorig gehad om saam met lekker africhters te werk. Wat was een van jou lekkerste africhters en hoekom? Het wie jy al gewerk het, conditioner, ek weet, jy wil nou vir my sê, maar thanks for that, jy kan Christian, ja, ek moet sê, ek het geniet die tydjie wat ek by die Sharks pas om onder, of saam met Mike Orek te werk. Ek dink hy is nou die high performance manager by die Sharks. Ek dink die passie wat hy maar net gehad het, en sy professionaliteit was vir my great, die manier hoe hy spelers engage het in sy video sessies, hoe hy sy coaching style was, die intensiteit wat hy gejaag het gedurende oefeninge was vir my ongelooflik, en ek dink dit het my werk as 'n kondisioneerder baie makliker gemaak oor hy half ingekoop het, en altyd of wanneer ons intensiteit gejaag het ons dit gejaag. So ek sê die manier hoe hy met spelers was, die spelers met hulle gepraat het, gekommunikeer het, sy manier van coaching, ek het regtig hom geniet, en dink ons het daai jaar ongelukkig met 'n punt teen die Cheetahs verloor in die semifinaal onder 21, is en nou wil bounce op the ball tot finals toe gegaan. So dit was vir my regtig 'n lekker jaar gewees daai tyd saam met Mike Orek. Thanks, toe. Ja, net so terug na jou toe. Wat inspireer jy nog elke dag om aan te gaan en ander mense te inspireer? Ek bedoel, jy is in die heer van Munster, die hele Munster, die mense rondom het, en ek moet sê, ek het net so vir Jan vinnig 'n pleintjie gegee, ek was by Bismarck se troue, en ek en Jannie staan al buite, en ek was half in awe, en ek vra vir Jannie, Jannas, hoe kan hierdie ou, ek dink hy is dalk jonger as jy, maar hy is soos die bok vir wat coach, hoe kry hy dit reg? En Jannie kyk so vir my, en hy sê vir my, Christian, dit is een van die beste coaches wat ek in my hele lewe al mee gewerk het. Nou, vir dit vir ou om te sê, van die kaliber, is ongelooflik, Johan, hoe kry jy dit reg om net die hele tyd nog mense te positief te beïnvloed? Christian, ek dink, een van die goed wat ek geleer het as a jong africhter is, voor jy ander kan lei, moet jy eers jouself kan lei, en ek dink, ek het 'n rukkie gevat in my lewe om agter te kom, wat is my why, en weet, ek dink dis dalk die belangrikste ding wat ek geleer het, is hoekom jy goed doen. So die eerste rede hoekom ek het doen wanneer dinge goed gaan en wanneer dinge nie goed gaan nie, is om terug te gaan daarin toe. Die heel eerste rede hoekom ek coach is omdat ek rugby love. Ek dink maak nie saak of ek 'n skoolspan coach of by Munster coach of by die Bokke is, ek love rugby. Die tweede ding is ek glo mense is op hierdie aarde om 'n verskil in mense se lewens te maak, en ek dink dis presies wat 'n coach doen. 'n Coach is a servant. Jy weet, Heineke het altyd vir ons gesê, jy weet, hulle rig standbeelde op vir spelers, maar jy gaan nooit 'n standbeeld sien van 'n coach nie. En ek dink dis regtig 'n goeie coach se hart, is dit gaan nie oor die coach nie, dit gaan oor die spelers wat hy afrig. Jy weet, en dan kom 'n man se geloof in en 'n ou se familie en jy weet, ek dink as beginpunt dis die rede hoekom ek afrig, is vir daai rede, is in dalk een van die motto's van my lewe is enjoy every day of your life because it's later than you think. Jy weet, die lewe is so kort, as ons nie vandag geniet nie en as ons nie geniet wat ons doen nie, jy weet nooit of jy môre het, en ek dink hierdie hele COVID-tyd het dit net soveel meer in die vergrootglas geplaas, as jy moet regtig 'n verskil nou maak. Dit help nie, jy praat oor wat jy môre gaan doen, jy is geniet vandag. Dankie, Johan. Ja, jy is ek, ja, die wysheid is altyd lekker om van julle af te kry. Doe ek so op 'n ligter noot, as jy nou op so 'n podcast moet wees en jy moet nou vir jouself vra, wat sal jy nou vir jouself vra as jy nou ek was? Ek weet jy wou nou vir jouself vra of maak rugby jou grys of bles, maar jy is al twee, so jy gaan aan een moet kies. Is ons baie bevoorreg om vir Bismarck ook hier te hê. Dit was juist op Bismarck se troue wat ek vir Johan ontmoet het. Bissie, welkom. Ek het nou gehoor die tweeling en die nuwe baba skree daar in die agtergrond. Is dit in Frankryk? Jy en Johan sit altyd redelik in 'n tawe lockdown. Gaan dit goed met julle? Baie, alle almal, hallo Johan, hallo Wessel, hallo Dani, hallo Christian. Sorry, ons het nou net hier aangekom, ons het so 'n bietjie 'n COVID scare gehad by die klub, en so
na die berge toe en ach, ons nou net hier aangekom, so jammer ek is so 'n bietjie laat. Nee, dis fyn. Gaan dit goed met die nuwe baba, Bussie? Ja, nee, dit gaan goed, dis maar 'n bietjie dit shock 'n mens maar so 'n klein bietjie weer. Mens eintlik vergeet hoe hard is so 'n klein babatjie, maar dit is 'n wonderlike voorreg om weer 'n pa te kan wees. Ja, ons Woensdag word ek pa weer van 'n dogtertjie, so ons is excited. Ons is hier op Malo op die plaas, so ons moet 400 kilos hier op Kaapbloem toe. So dis ietsie nice. Wees, ek gaan vra vir jou vraag, een van jou gunsteling oomblikke in rugby. Iets wat jy vir altyd sal onthou, of wat by jou 9 was of professioneel, iets wat vir jou uitstaan. Ek dink daai een game op Loftus was ons ek was super rugby. Ek kan nie onthou nie. Ek het nog 'n foto van ek en Tokolos wat ek het 3 bietjie op 'n gelukkige manier gedruk. Ons het die stommers iets so 70 op iets gegee. Dit was 'n redelike, ons moes met baie punte wen. Ek kan nie onthou nie. Het ons in die semifinaal opgeëindig teen die Waratahs, maar ja, ek het dis een van daai wat die bal so in my hand half pop en ek het amper net oorgeval en toe ek opstaan toe stokkie amper op my, jy weet. So ek dink dit was nogal daai tyd met die Super Rugby was special en ja, Bob Toetse was vir miskien ander redes vir my special. Ek het 'n bietjie houer gevat by hulle, maar dit is nog steeds 'n ervaring en 'n ouse drome wat waarheid word. Maar ek dink tog al daai een toets wat ons sulke spesifieke met 'n sekere hoeveelheid punte moes wen. En dan was daar ook so 'n tipiese een wat ek dink was met 44 punte wen in die Stormers in die Kaap. Ek onthou nog hoe Heineke vir ons daai aand na die game toe al die permutasies nou uitwerk, skryf hy so groot 34 dink ek was die punte verskil. Johan sal dalk beter weet of kan bevestig, maar ja, ek dink daai twee games staan bietjie uit vir my. Ja, dis maar dit my maat. Ek dink as 'n speler sal so lank terug, ek het al bietjie vergeet van dit. Ek wil nou vir Tokolos, ek gooi nou nie op die bus nie Pater, maar ek was 'n direkteur van rugby by skool en Dani rig die onder-15s af en hulle speel in 'n semifinaal van die Griffins Liga en Dani en ek gaan staan so langs die kant agter en daar's 'n paar beserings maar die lynstaande gaan nie great nie. En ek hoor die een maar sê van agter af vir my, hoor jy, kan jy nie asseblief net vir ons professionele hulp by die lynstaande kry nie? En ek draai om en ek sê, hoor jy, tannie, die ou vir die lyns van Afrika het Springbok hakker gespeel. Ek kan nie vir jou meer professioneel as dit op die oomblik bied nie. En ja, vir Dani om onder 15 te gaan afrig, dink ek het baie gevat, maar tot los, dankie vir dit. Bussie, ek weet julle, ons kom al van kleins af en hoe jy gewerk het, jy en Jannas en net op die plaas gewerk het. As jy vandag terugkyk na jou rugbyloopbaan, weet wat sal jou raad wees vir 'n jong seun? Van rugby. Ek weet dis 'n klise partykeer, maar ek jy's 'n lekker Afrikaanse boerseun en ja, ek sou graag wil hoor wat jy vir 'n jong ouetjie se raad wat jy vir hom sal gee. Ja, dis nogal 'n baie vraag wat jy daar vra. Maar ek dink die belangrikste ding is let the main thing stay the main thing. Ek dink die groot probleem op die oomblik En alle rugby is jong kinders wat 18 of 17 jaar oud is, gaan direk van skool af in 'n professionele era in. En ek dink sy ma en sy pa druk hom so hard om te sê jy moet 'n lewe uit rugby uitmaak, dat hulle eintlik vergeet om kinders te wees. En vergeet om die rugby te geniet. Ek weet daar is baie druk op skole rugby en op jong ouetjies se rugby. Maar ek dink hulle nog steeds ek sê rugby geniet voor hulle dink hulle wil 'n loopbaan daai maak. Johan het altyd vir ons gesê by die toe hy ons afgerig het by die Bokke is make memories. Want memories is al wat jy het. En ek dink party ouppies kan dit soms te ernstig opvat dat 'n mens eintlik vergeet om daai memories te maak en eintlik net wil kom by 'n plek waar jy nie wil wees nie, want besering en dinge verander nogal vinnig. 'n Week in rugby is 'n lang tyd. En ek dink dit is vir my die belangrikste, is om vir jong ouppies te sê geniet eers jou rugby, gaan studeer, al is dit hoe moeilik. Sal ek sê ouppies moet gaan studeer of net iets agter sy naam kry. Ja, ek nou dat Bussie praat van memories, het so vinnig 'n storie. Ek is by Bismarck en Jannie en hulle het so Bismarck het so Volvo gery
En ek sit agter die bal en ons op pad na Super Rugby game toe en hulle luister so, ek weet nie of Nickelback of iets liedjie is nie. How you remind you, the way you make me feel of so iets, maar die ding pomp en ek sit agter in die bakkie busmark en Janie klim uit en ek sê, heel week bly ek wel in die huis en is rustig en toe hulle uitklim sien ek, maar hier sit twee ander ouens. Ek is half so bangerig en ek vat die kaartjies en busy sê, met die kaartjies vir die mense gee, hulle kom het deel al. En hulle is al in by die stadion en so op stadion tel die mense my en hulle sê, hulle is hier om die kaartjies te kry. En ek was so in all met alles wat hier aangaan, ek besef toe my kaartjies is in die kar en ek het nooit gevat en ek hol daarin en ek kry die team manager en ek sê vir hom, hoor jy, dis waar ek die kleedkamer uit verhaal of hom sê ek soek die kar se sleutel. En busy kom uit en sê, wat soek jy? En ek sê die kar se sleutel. En ek hol toe uit en daar dag het ek net eintlik weer die special bond is hom en Jannie gesien in die rugbyveld en ja, baie goeie memories saam hulle ook gehad in Durban wat ou nie sommer sal vergeet nie. Selfs met Johan, Johan het ons nou in 2019 die voorreg gegee om oor te gaan Munster toe en om daar tyd te spandeer en regtig mooi na ons gekyk en dit was 'n ongelooflike voorreg. So van ons kant af wat julle reeds doen, Bussie en Johan en Dani en Wessel om terug te gee. Ek dink op die einde van die dag het ons self ook kinders en ons gaan sien hoe belangrik dit is om met hulle betrokke te raak by hulle en baie hulle opkyk na ou toe rondom dit. Dopa, ek gaan sommer net gou vir jou vra, kondisionering, net so laaste, wat is die raad wat jy sal gee, ons is amper op die einde, vir een jongseen wat gym aan betref, jy het nou by die skole betrokke uit? Christian, weet, kortliks net, jy het trust jou trainer of trust jou coach, wie daar weer is, hy is wonderstaan om te weet wat hy doen. Ek dink, dit is belangrik dat die conditioning coach per school die seuns verduidelik wat die doel is en waarom sekere dinge gebeur of sekere oefeninge gebeur en wat in die tyd van die seisoen. So weet om die laities om te koop of in te koop in jou stelsel van hoe jy dinge doen en hoe jy dinge wil doen. Ek dink as jy dit reg kry, en daai trust kry by die seun dat hy nie ander dinge gaan doen of weg gaan van jou stelsel of nie. Dit is vir my die belangrikste dink ek as jy daai seun se inkoop kan kry en wat jy doen en daarby stiek, dan sal jy rewards kry. En doen die basics reg en stiek op by raak sterk in die basic oefeninge en jy sal suksesvol wees op skole vlak definitief. Ja, man, ek gaan nou afsluit vir 'n laaste vraag vir elkeen. Bussie, sommer net vir jou te vra, dan gaan ek na Johan toe en Wessel, as ons klaar. Jou gunsteling oomblik in rugby, dit kan van 109 af wees, die jy onder 7 al saam Janie hulle gespeel het in die Kestel, tot Bokke of Montpellier, iets wat jou na in die hart lê. Ja, dis groot vraag hier, Christian. Vir my, een baie speciale wedstrijd was in my eerste jaar. Het ons intervalie gespeeld teen die pikke en dit is nog altyd een groot game, Shimla's teen die pikke en dit was, ek het die voorreg gehad om saam baie groot spelers te speel en mense wat ek later baie rugby sou saam gespeel het en ons die pikke 50 gee op Shimla Park en ons het lekker gekeier daar die tyd saam Jannie gespeel. Paar famous, of nie famous ou, die paar manne wat saam met daai tyd gespeel het, was CJ en Jannie was die vaskoppe. Dan was Gathro en Vian de Pre was die loskoppe. Dan het ons vir Gerry Brits gehad op die ene slot. Hendrey Fourie op die flank wat vir Engeland gespeel het. Ons het vir Frederik gehad, ons het vir Philip Burger gehad, ons Frederik Lombard gehad, Andri Strauss het gespeel, Roan Pienaar en Michael Klaasens. So ons moes hulle 50 gee, maar die hele setup van Intervarsity het nou net klaar geswat, het ons hare geskeer. Gee ons hulle 50, daardie tyd was ongelooflik lekker geweest. So dit is 'n memory wat jy
wat jy min het in jou lewe, daar is baie hoogtepunte in mense lewe, maar daar is nogal iets wat vir my uitstaan. Ja, ek dink is nice om te hoor, obviously Springbokke en al daai goed, maar klein memories wat seuns nou mee besig is, op basis te een op skool is toch goed wat jy jare na die tyd nog onthou. Johan, het by jou sommer so iets gunsteling of tyd wat vir jou baie lekker was? As ek vinnig moet terugdink, skool daar op Affies was ongelooflik. Ek het my studente daar op Tuks ook geniet. Tye by die bille was great tye. As ek so terugdink aan die game wat Wessie van praat, was 75-14 Wessie. En jy het baie verder as 2 meter gehardloop Wessie. So dit was definitief 'n baie verder 3. Ek dink die as ek so vinnig moet terugdink die vir klomp verskillende redes, ek sal nie sê dis my favorite memory nie, maar dis iets wat vir my na in die hart gelê het in 'n Suid-Afrikaanse konteks was die finale in Soweto in 2010 was iets wat ongelooflik special was met die sokker wêreldbeker wat daarna gekom het. As ek sê, tye by die Bokke was ongelooflike voorreg en so as ek dink dit sou onregverdig wees om een memory uit te haal. Ek sal sê elke dag moet ek weer special. Maar ja, ons gaan ons so afsluit. Ek wil net regtig julle elkeen dankie sê om net weer terug te kom. Die doel van die Enforce wat ek in daardie begin het is regtig om, soos ek voorgesê het, om terug te gee om mense en jongseuns net bietjie weer daai hoop te gee van 'n ou wat Waasty gespeel het en eventually in Montpellier opgeëindig het van ou wat by Affies was en eventually die hoofcoach van Munster is en ou van Harry Smit wat 'n Springbok kan word en Wessel wat oor die 100 games ek dink van Botawil af gekom het. Dit is ietsie waarna ek en ou soos Doopie wat nou by Outeniqua is by 'n ongelooflike skool kan opkyk en die seuns wat hierna kyk net weer die hoop kan kry. Ek hoop regtig met julle gesinne gaan dit goed. Blessings vir julle by die huis en dankie dat julle tyd gemaak het op 'n lang naweek in Suid-Afrika en Wessie, jy met die kinders in jou hand. Doopa, dankie vir julle. Stuur groete by julle by huise en ja, ek waardeer regtig julle tyd. Dankie. Ek het gedog Johan gaan sê toe hulle gedink het hulle gaan gry wen in 2002. Ons was 20-0 voor. Toe verloor ons 19-0, verloor ons 40-19. Maar meer belangrik is Johan wat die naweek en Leinster speel, hy moet hulle wen asseblief. Baie sterkte jou en ek hoop regtig ons skree regtig vir julle. Thanks so busy. Thanks julle, thanks Tokie. Lekker met te sien. Just good. Dankie julle. Lekker aan. Bye bye. South Africa.